My naam is Sakria Frans Kuban. Ek is in graad 6. My skool se naam is John Mitchell Primêre Skool. Die Sirkelboek. Die meisie en die reus. Eendag lang, lang gelede was daar 'n jong meisie wat saam met haar ouers in 'n bos gewoon het. Haar naam was Malifani. Op 'n dag besluit haar pa en ma om na 'n ander plek te trek, maar Malifani wil nie saamgaan nie. Sy is te lief vir die huisie en wil liewer alleen daarin bly. "Ag mamma," so bid sy, "kan ek asseblief hier bly? Ek wil nie in 'n ander huis gaan bly nie. Asseblief, mamma." "Nee, jy is baie hardkoppig, Malifani," sê haar ma. "Jy gaan saam met ons." "Asseblief, mamma, ek sal net in die huis bly en nooit uitgaan nie," beloof sy. "Nou goed dan, Malifani, jy kan maar hier bly," sê haar ma moedeloos. "Ek sal elke dag vir jou kos bring. Maar onthou, moenie die deur vir enig iemand behalwe vir hy oopmaak nie. Jy weet mos van die reus wat in die bos woon. Hy eet graag jong meisies. Pas op vir hom." Nadat hulle vergetrek het, stap Malifani se ma elke dag met die lang pad deur die bos na die boshuisie om vir haar dogter kos te bring. Elke dag klop sy drie maal aan die deur. Klop, klop, klop. En sy sê, "Malifani, Malifani, kom uit, kom uit. Jy kan maar die deur oopsluit. Hier is heerlike kos vir my dogter in die bos." Wanneer Malifani haar ma se mooi liedjie hoor, sluit sy die deur vir haar oop. Intussen hou die reus Malifani se ma elke dag dop. Hy kyk hoe sy met die kos deur die bos stap. Hy luister fyn na die liedjie wat sy sing. Elke dag word hy hongerder en hongerder en lus vir mensvleis. Jong mensvleis, sagte mensvleis. 6 dae lank bring Malifani se ma vir haar kos, maar op die sewende dag gebeur daar 'n nare ding. Toe Malifani se ma die dag weer deur die bos stap, gryp die reus haar en bind haar aan 'n boom vas. Hy vat die bord kos en stap reguit na die boshuisie toe. Die reus klop drie keer aan die deur. Klop, klop, klop. Hy probeer net soos die ma sing. "Malifani, Malifani, kom uit, kom uit. Jy kan maar die deur oopsluit. Hier is heerlike kos vir my dogter in die bos." Maar Malifani is te slim vir hom. Sy skree, "Gaan weg, reus. Ek weet dis jy. Jy kan vergeet om my te kry." Elke dag probeer die reus om soos die ma te klink. Maar hy kan Malifani nie fok nie. Die deur bly gesluit. Baie dankie.